Ons gaan vanmorgen, wil ik net hê, jy moet so 12 woordjies neerskryf. Is dit alright? Dis nie 12 sinne nie, so dit behoort kort te wees. Net 12 woordjies, denk ek, naast en by. Net wat ek ervaar het in hierdie tyd, my broer, my sis, in my is die wereld se ewige hoop. Kom ons sê dit, in my is die wereld se ewige hoop. Kom ons, hoe doom altijd sê dit asof jy dit bedoel. In my is die ewige hoop, die hoop vir die wereld. So as jy daar die sinnetjie kan vat en Heilige Gees vra om het vir jou oop te maak, en jy kyk na een wereld wat geskit word, was dit eerst deur COVID, was dit eerst nou met hierdie oorlog hier en daar die oorlog daar en hierdie vraagtekens daar en hierdie ouens wat sê, jo, gaan het nuclear war wees, gaan het derde wereld wees, oorlog wees, gaan het dit, gaan het dat, gaan het... Weet jy, daar is een wereldoorlog, ja, daar van die begin af, so 6000 jaar gelede. En al hoe meer intens gaan het in die gees gebeur. Al hoe meer intens gaan daar een oorlog in die gees wees, vir die kerk van Christus, die bruid van Christus, om volmaak te word, om mooi te word, om heilig te word. So hel moet geopenbaar word, sê die skrif, hel moet geopenbaar word op aarde, maar so ook moet die bruid geopenbaar word, soos wat die bruid geopenbaar word, selfde tyd gaan hel geopenbaar word, want as die volheid van duisternis geopenbaar word, is die skoonheid van die lig nog helderder. Hallo? Die skoonheid van lig is nog mooier en helderder wanneer die donker in sy volheid na vore wil kom. Maar God, jou help, my help, dat ons sal verstaan, dat ons nie die duisternis sal veg nie, maar dat ons net die lig sal lief hê. Wees lief vir die lig en die duisternis moet wyk. Die lig sal deel met die duisternis. Hallo? Maar ek moet leer hoe om die lig lief te hê. Dit kom nie net natuurlijk nie. Dit was natuurlijk met Adam en Eva en toe ons dier die sondeval in een staat gekom het waar my vlees nie sommer automatisch uitroep na levende God nie. My geest wil altyd uitroep na die levende God. My geest het een verlange, my geest het een liefde vir my vader. Maar my vlees werk teen my geest. Hallo? Maar ek sê maar, kies om te wandel in die gees, my broer, en God sal met die vlees kan deel. Hallo. Maar ek en jy kan mekaar veg, omdat ons in ons self baie keer in die vlees veg met ons eie goedjies. Omdat ek in my eie leven te veel in die vlees veg, om nie hierdie ding mee te doen, of hierdie ding recht te doen, en ek het een strijd met hierdie, of ek het een frustratie met daarie, dan is ek eintlik so gewoond om in die vlees my eie lewe te hanteer, dat het amper automatisch is dat ek in die vlees anderom my hanteer. En ek praat nie van net noodwendig dat ek wandel in die vlees en ek doen net al die rabbies en ek doen net al die sonde. Ek praat van wanneer jy uit die sonde wil kom, wanneer jy uit die gemors wil kom, dat jy dit nie deur die gees van God doen nie. Waar het eintlik soveel makkeliker kan wees om die oorwinning te kry, waar het eintlik soveel makkeliker kan wees met een juk wat sag is, een las wat lig is, maar ek probeer te veel in die vlees, te veel in die performance, te veel in, ek moet hierdie goedjies recht doen, volgens die Bijbel, volgens die Here, volgens die selheer, volgens die pastoor, volgens my man, volgens my vrou, volgens my pa, volgens my kind. Hallo? Maar beteken dan raak ons moeg in dit, want te veel het dit in die vlees, wat ek probeer veg, teen die vrot vlees. Ek probeer met heilige vlees, teen die vrot vlees veg. Gaan nie werk nie. Wees lief vir die lig, wees lief vir die woord, wees lief vir God. Kom en raak lief vir die lig. En die lig sal teen die duisternis veg. Amen. Mag ons dit so doen. In my is die wereld se ewige hoop. Kom ons sê dit, in my is die wereld se ewige hoop. So my broer, my sis, in sy kerk is die ewige hoop. Daar is die ewige hoop vir Oekraïne, vir Rusland, vir al hierdie ouwens, vir die ouwens in die wereld wat geskit is. Wat wonder, wat gaan volgende gebeur, wat gaan nie gebeur nie. Wat in die biljarde sit.
En volgende oomblik is alles gevries. Hierdie ou wat al hierdie sekuriteit het en al hierdie goud in die wêreld en al die banke waar ook al, die volgende oomblik is alles gevries. Waar is daai sekuriteit nou? Hallo. Dit is sommer net so 'n voorbeeld van jy kan in geen ding jou toekoms plaas behalwe in die hand van God. Behalwe in die hand van God. Mag dit so wees vir jou, mag dit so wees vir my, maar mag die nasies dit weet, die nasies gaan dit nie weet nie. As ek en jy nie vir hulle dit kan sê nie, as die kerk van Christus dit nie kan bid nie, as die kerk van Christus dit nie kan sê, en vir hulle kan wees, maar waar is die hoop? En dat jy kan na iemand toe gaan sê, in my is die jou ewige hoop. Hoe? Sy naam is Jesus Christus, hy woon in my. Die lewende ewige hoop woon in my. En as ek dit glo, gaan ek my mond oopmaak. Gaan ek my mond oopmaak in gebed en ek gaan dat ek saam met die ewige hoop spreek oor die lande, spreek oor krisisse wat daar buite gebeur. Hallo? Is ons met mekaar? Ek gee dan 2 of 12 woorde. Die eerste twee. Eerste een is bid. Alright. Nou wat ek wil vir jou sê is, in jou is 'n gebed. Kom ons sê, in my is 'n gebed. As in jou die ewige hoop leef, dan is daar klaar 'n gebed in jou. Die Heilige Gees het klaar sekere gebede, my broer, my sis, in jou geplaas. Dis net, gaan jy hoor, wat is die gebed wat God in jou geplaas het? Sodat jy daardie spesifieke gebed kan bid. Dat jy op daai oomblik vir daardie land, op daai oomblik vir jou vrou, op daai oomblik vir jou kind, vir jou pa, vir jou ma, vir die situasie, vir die skool, op daai moment moet bid. Op daai moment vir jouself moet bid. Want daar is klaar 'n gebed in jou gesit. Daar is klaar 'n deurbraak in jou gesit. Gebed is positionering. Gebed is hierdie intimiteit tussen hemel en aarde wat daar kan wees. Daai kapasiteit vir intimiteit tussen hemel en aarde in jou lewe tot God, jou Vader, is klaar daar binne. Dis klaar daar binne. Dit is klaar. Daai gebed is klaar daar binne. Jy gaan besluit om hom nie te bid nie. Die gebed wat in jou gees is. Of jy gaan besluit om jou mond oop te maak en as jy jou mond oop maak en God vertrou, gaan deur die gees van God die gebed wat deur jou moet kom, gaan gebid word. Gaan gebid word. Op daai oomblik. Op daai oomblik. Daar's 'n redding wat nodig is vir daai 300 wat daar vasgekeer is. Ja, en daai 300, 400 is om wat gebom is, wat onder die, wat was dit, onder die seter weggeskuil het. Hulle is allemaal oorlede, ja. Maar ek hoop die Here het ons gehelp. Erns, 'n paar wat kon bid. Here, maak nie saak wat gebeur nie, maar laat hulle uitroep tot U. En dat daai 300 saam voor God staan. Hallo? Daai 300 wat saam is, daai 4 wat voluit vir God gegaan het, vir die ander gesê het, ouens, dis hoe die dinge werk. Maak oop vir God. Doen dit. In die volgende oomblik ontmoet hulle maker. Hulle papa, vir die eerste keer. Hallo? Maar kan ek en jy oop wees om te sê, Here, die gebed wat U in my geplaas het, wys my dit. Maar dit is ook 'n verkeerde sin. Die Here gaan dit nie voor die tyd wys nie. Dit van op daai oomblik wanneer dit nodig is, gaan hy jou wil oproep om net dit te bid. So dan sê dit, bid vir die nasies. Jy bid vir die universiteit, ag Here, dat alles sal goed gaan en daar vrede sal wees. Maar intussen is daar nou net 'n plofbare situasie wat kan gebeur. Maar in die gees, ewe skielik is die hand van God nie daar. En die engele is daar. Want die engele reageer nie op jou gebed nie, hulle reageer op die woord van God. Maar wanneer jy die woord van God volgens die Vader se wil bid, dan reageer die engele op die Vader, want jy bid wat die Vader sê. Wat moet gebeur? Jy bid die Vader se wil. So die engele, jy bid vir die universiteit nie, ewe skielik is die engele daar. Hoekom? Want die engele herken die woord, die wil van die Vader, wat oor jou lippe kom. Nou is 'n gebed in jou, vir 'n deurbraak in universiteit, vir 'n deurbraak daar waar jy werk, vir 'n deurbraak vir die nasies. Kom ons sê, daar is 'n gebed in my. Mag dit so wees. Bid vir die nasies, my broer, bid vir die kinders van God om akkuraat
Je kan dan schrijven ambassadeurs van Christus te wees. Bid, bid als ambassadeur van Christus. Wanneer die ambassadeurs hulle mond opmaak, nou soos in die United Nations, dan sit daar een en hy praat absoluut twak en een klomp nonsens. Hy het die platform, hy mag praat. En al die ambassadeurs van al die ander nasies in die wereld, waar daar so verteenwoordig is, moet stil bly. En hulle moet hoor wat sy rabbi sy te sê het. Hoekom? Want hy het een posiesie as ambassadeur. In die gees, gee God jou een sekere posiesie, gee God jou een sekere statuur. Maar die probleem is, al praat ons nonsens, dan kan die ander na jou kyk, en dan kan die demone na jou kyk, en die duivels na jou kyk, en denk, die ou het nie een cooking clue, wat glo sy land nie. Hy is een ambassadeur, maar hy is verseker nie ambassadeur van Portugal nie. Want hy weet niks wat in Portugal aangaan nie. Hy weet niks wat hy president sê nie. Hy ken nie president sy hart nie. Hy ken nie die constitutie nie. Hy ken nie die beginsels nie. Hy ken nie die wette nie. Ek wonder of hy weet wat is Portugal. Hallo? En dis wat die duivels kan sê van ambassadeurs, van een koninkryk, van die hemel. Maar mag dit nie so wees nie in Jesus naam. As dit so was in Jesus naam, dit gaan totaal verander. Dat wanneer die duivels wil maak wat hulle wil in die nasies, en die mense wil verwoes, en jou leven en jou familie wil verwoes, weet hulle moet stil bly. Want die ambassadeur van die land weet waarvan hy praat. As hy sy mond opmaak, dan weet hy waarvan hy praat. En ons kan nie net maak wat ons wil nie. Want volgens die wet het daar die ambassadeur die gesag om nou te praat en moet al die ander stil bly. God gee jou daai gesag. My broer, dat wanneer jy jou mond opmaak, dan moet die duivels stil bly. Dan moet daar sekere orde kom. Want God het jou daai gesag gegee, omdat ek nie so oulik is, omdat God ons so lief het, yes. Omdat God daai gesag net vir ons wou gee, ja. Omdat hy dit geniet, wanneer jy daai gesag opneem, en staan in die naam van Jesus. Hy geniet het. Hallo, so kom ons doen dit. Amen. Mag dit so wees. Was een gebed in my. Tweede een, voorsien. Eerste een is bid vir die nasies en vir die kerk, om akkurate ambassadeurs te wees. Tweede een, voorsien vir die behoeftes van miljoene in nood. Voorsien vir die behoeftes. Kom ons sê, in my is 'n voorsiening. So daar is niemand van ons wat sal sê, daar is nie iets wat ek kan gee nie. Op die oomblik volgens die feite, Petrus sê, silver en goud het ek nie, maar wat ek het, gee ek vir jou. Want ek het die volheid van die Godheid wat in my woon. Ek het die volheid van wie God is en sy voorsiening en sy droom en die kapasiteit wat hy vir my en vir jou wil gee en vir die nasies op aarde wil gee. Daai kapasiteit is in my. En die voorsiening wat vir die nasies is, die voorsiening wat nodig is vir die nasies, is in jou. Jy sit met die voorsiening wat nodig is van die nasies. Where did you get it? From what storehouse? Heaven. Jy het van die hemel gekry. Dit wat nodig is. En hierdie voorsiening, ja, ek het eerst gesê, gebed. Jy het een gebed in jou. So ja, jy voorsien met gebed, jy voorsien deurbrake met gebed, met dit wat jy spreek, dit wat sal hang oor hy land. Hallo, dit wat nou gebid moet word, daar so, in Oekraïne. Ja, en daar is al 2, 3, 4 duisend dood. Ek weet nie, 5, 10. Maar wat jy bid oor Oekraïne, en wat die kerk bid oor die nasies, vir Oekraïne vir hierdie maand, as hulle dan nou, as ons glo, ons is wakker, en ons bid, en ons voorsien klomp gebede, en dit hang soos dit is maar so'n rechte ding, een donderwolk, oor die land, hang die gebede, en die land word ryp vir herlewing, en as 10.000 dalk oorlede, en mag hulle God gevind het, voordat hulle oorlede is, en dit is verby op aarde, maar mag daar so ten minste 5, 6, 7 miljoen, of 10 miljoen, tot bekering kom.
Oh, want die kerk het gebid, die geleentheid, dit wat the enemy meant for evil, God turned it for his, for our good. Ewe skielik sit Oekraïne met een digte wolk van herlevingsgebeure en Godse hand wat oor hulle is en wat, wat gaan werk in hulle lewe van die situasie. En die vijand het gedog, hy vernietig een nasie. And he was set up for failure. Want hier kom een enorme herleving vir Oekraïne. Amen. Oh man. Die Heere weet soveel beter, maar mag daar voorsiening vir hulle wees, dier jou tyd wat jy gee, om in ons selfsugtigheid te dink aan Oekraïne, te dink aan Rusland. Ons praat hier oor, maar ons is intens relevant. In hierdie week weet ek net dat dit ervaar het, oor hoe ons moet vir die jong manne bid, vir die terduisende jong manne van Rusland, wat in die war is, en die ouwens kan sê, yes, yes, hulle skiet die tanks, en hulle maai die vijand af. Weet jy die vijand, die jong manne, het nie eens geweet waar hulle in hart loop nie. Die 18-jarige wat nie weet wat hy, waarin hy homself bevind nie. En dat die ou sal bid, Here, en ek sê, Here, wat moet ek bid? En onthou wat hulle gesê het, van die wat oorgee, gee oor, en dat julle kan huis toe gaan, en ek sê net, en ek het vir jy hulle ook gesê, ons moet bid, dat die soldaten net sal uitstap, soos wat een paar al gedoen het, en gesê het, ek is nie betrokken nie, ek ga nie meer hierdie mense so skiet nie, ek ga nie, en ek klim uit die tanks, en ek klim uit die goed, en ek gee oor, en ek sê, en Oekraïne maak nie hulle dood nie, ja, allemaal het foute, maar, en hulle word gevat, om teruggestuur te word, ja, dit is moeilik, ons laat nie hier so in een Niesburg verander nie, maar wat ek net met dit sê is, kom ons bid dat die jong manne, eerder maar die gat sal hee om te sê, ek staan vir integriteit, ek is nie die type mens, wat net hier is om mense af te maai nie. Hallo, so, meeste van die Russe, het nie hierdie in gedagte gehad nie, so oorwinning oor Rusland, en skiet al die Russe sy jong manne dood, het die manne dit een passie in hulle hart gehad, om hierdie oorlog te voer. Maar my broer, my sis, demoniese goed kan ons manipuleer, en dier een persoon, en goed wat gesimuleer word, en sekere ouwens wat in sekere posiesie inkom, kom as jy soos een Putin, en sekere goed kan gesimuleer word vir distraction. Nou, jy sal nie glo nie, wanneer jy in Godse posiesie is, waar die posiesie waar God jou geplaas het, kan goed gesimuleer word vir Vaderse wil. En Putin kan dink, hy kan kom, en hordes en soveel goed vernietig, dit nie hy nie vlees nie, dit is een demoniese mag, wat het doen. Hallo? Hoeveel te meer, as jy in die waarheid en in die lig staan, kan jou leven inbak hê. As daar een man is met een paar om hom, en hy kan so een impak hê tot die wereld, hoeveel te meer kan die kerk hê, as ons verstaan ons posiesie wat ons het. Ons posiesie wat ons het. Die Baalprofete het hulle dag, maar Elia, ek hoop jy bid die vuur van die hemel af. Hallo? En jy kyk dan nie na hoeveelheid Baalprofete en hoeveelheid Elias nie. Maar die skrif sê, Elia was een mens, soos ek en jy. Sê die laaste verse, ne, van Jakobus. Hy was een mens, soos ek en jy. So my broer, my sis, as jy sien wat die Baalprofete wil doen, ja, om gesag te gee aan die demoniese, nee, neem jou posiesie in, voor God. Veg nie die Baalprofete nie, maar bid God die vuur van die hemel, dat daar een oop hemel sal wees, en dat mense sal weet wie is God. Wie is God? Amen. Voorsien. En waar dan visies ook, my broer, my sis, voorsiening aan die behoeftes. Ja, ons het hier, jy het hier die dingetjie gekry, ne? Waar is die pamfletjie? Dingetjie. Be involved. Ek sê, my broer, en dit is een aparte rekeningnummer, jy kan het merk, Oekraïne, jy kan het merk, Ethiopië, of jy kan het merk, of jy kan het nie merk, hoef het nie te merk.
as jy voel ons moet kyk soos vir die Here ons lei. Ek het so 'n week terug 'n dagwoord gehad Ethiopië en toe ek die nuus volg, toe is dit nou net 'n wat noem hulle dit? 'n truce, 'n something. Kom. Richard, jy moet my help. Wat hulle wat daar 'n oorlog is, maar waar dit hulle praat van oor die 5 na weet nie hoeveel miljoen is destined for starvation. Ja, die hongersnood. Wat oor die 5, maar daar's oorlog. Daar's oorlog en daar's hordes wat doodgeskiet word, maar dit is dis distraction. Maar net verlede week het hulle so 'n verdrag gesluit dat daar net 'n skietstilstand sal wees. En so met die dagwoord en toe ek dit opsoek, toe is dit presies daar waar nou 'n groot krisis ook is met oor die 5 miljoen wat kan sterf hongersnood. Dis sulke goedjies is nie grappies nie. Dis mos 'n bietjie 'n stadige ding. 'n Stadige dood. En ek sê nee. Nou sê ek my broer, my sis, as jy kan na iemand toe gaan en vir 1000 vra vir Ethiopië of Oekraïne. Kom ons vra die Here. Kom ons vra die Here. Bring jou 5 broodjies, 2 visse, sit hom in daai rekening. OK? Kan ek julle uitdag daarmee? Daar is vir die disippels het God gebeveel. Gee hulle iets om te eet. Gee hierdie 5000 iets om te eet en sy powerful kern disippels het gesê ons kan nie want ons het nie. Jy kan vandag hierso sit en jy kan sê ek kan nie want ek het nie. En die Here vra vir jou, Jesus vra, wat het jy? Ek het net. Onthou, daai woordjie wat die disippels gee, ek het net. Net beteken ek het die verskoning. Maar ek het nie dit om te gee nie. Ek het net 'n verskoning hoekom ek nie kan gee nie. En die net is ek het net 5 broodjies en 2 visse. Volgens die feite, volgens gebruik jou brein, kan jy dit nie doen nie. Maak seker dat jy weet wat die Here vir jou sê. Ek sê nie om jou laaste kos vir die res van die jaar gee nie. Dis nie wat ek sê nie. Ek sê ek het 1000 keer getuig oor toe dit baie intens in my lewe gegaan het en in daai tyd moes ek saai. En die Here my uitgedag om te saai. Nie sodat ek 'n triek leer van wat jy saai sal jy maai. Nee. Nee, omdat die Here my hart wou challenge, wou uitdaag oor wie is my bron. Hallo? Maar God se voorsiening gesien in soveel maniere. Jy het die voorreg dat jou 5 broodjies en 2 visse 5000 kan voed. Dit was mans, daar was nog vrouens en kinders ook, maar hulle het nie die mans getel. Jy het die voorreg. En dat jy bid oor wat jy neersit. My broer en my sis, as dit R100 is vir die volgende 6 maande, R100 'n maand. Prys die Here. Kry nie skaam vir 5 broodjies en 2 visse nie. 5 broodjies en 2 visse het 'n fantastiese geleentheid vir herlewing en 'n fantastiese geleentheid vir 'n miracle in die hand van God. Maak seker jy sit dit in die hand van God met 'n verwagting. Amen. Is ons met mekaar. So ek daag jou uit, kom ons maak daai verskil. Maak daai verskil. Is ons hier? En die Here gaan ons wys en die Here gaan ons lei waar moet ons en hoe moet ons daai finansies by daai regte ouens uitkry vir die regte tyd. Dit sal so wees in Jesus naam. Voorsien vir die behoeftes van miljoene in nood wat desperaat nodig het. Die wêreld het desperaat nodig daai ouens om die praktiese hand van God te sien. Om God se liefde prakties te sien. Waar hy vra, waar is daar 'n God van liefde? Waar is daar 'n God van liefde, man? Wat die Christene spot en sê, daai ouens glo nog in Jesus. Kyk hoe gaan dit met hulle. Wat se God is dit wat hulle dien? Daai man in skaamte sy mond sal toemaak. Hallo. Oor die eer van God. Ja, om daai ouens te help. Want sover as wat jy dit aan hulle gegee het, jy het aan my gegee, maar ook oor die eer van God. Verheerlik Uself, Here. Verheerlik Uself. Met dit wat gaan gebeur in die wêreld in hierdie tyd. Maar God wil homself verheerlik in jou lewe. Deurdat hy ons uitdaag in so 'n seisoen dat ons nie aan onsself eersins dink nie.
dat je niet voorbij jezelf kan gaan. Mag die Heere jou helpen. Amen. En die Heere gaan jou baie keer uitdag, my broer, my sis, om die ding te doen, wat jou kop sê, dit gaan nie werk nie. Dit gaan nie werk nie. Gideon stry met die engel van die Heere. Gideon stry met Jesus. Hy is die kleinste, die geringste van die geringste. Hy is die ou wat homself sien. Hy is glad nie een leier nie, maar hy stry met die koning van die heelal. Hallo? En baie keer as jy na jouself kyk en dink jy is minder en jy is eintlik niks en jy is nou warm of wat, of jy maak het nie, of jy voel verwerp, of jy voel jy gaan het nooit maak nie, jy sit in die veroordeling, of jy sit dat die omstandighede oor jou ry, weet jy wat is die grootste krisis? Baie keer in die situasie het ons die guts om met die Here te stry. Geen vrymoedigheid vir die lewe of met mense nie, maar vrymoedigheid om met die Here te stry. Nou nie jylle nie, nou nie ek nie, ander mense, maar ver weg. En hierdie Gideon, wat nie kan sien vir enige iets nie, hy stry en sê, nie, dit kan nie wees nie, Here, want so en so en so en so. En dan praat die Here weer met hom, en dan gee weer nog een verskoning. Dan praat die, dan gee weer nog een verskoning. Hallo, die Here wil homself openbaar deur jou. As ons net voorbij die punt kan kom, met al die redenasies, oor hoekom iets nie kan gebeur nie. Gaan hy juist die man wat al die verskonings het, hoekom dit nie kan gebeur nie, juist die man wat dink dit sal nooit kan gebeur nie, gaan hy die man vra. En hy gaan die man, gaan hy gryp, om homself te wys aan die nasies. Dis jy, dis ek, dis die kerk, dis die ouens wat in eenvoudigheid voor God op uitroep. Kom ons sê, daar is een gebed in my hart. Daar is voorsiening in my lewe. Daarin, daar is geloof. Daar is een geloof in jou. Glo, bid, voorsien, glo. Wat moet jy glo, my broer, my sis? Dat God homself sal toon. Dat God homself sal toon aan die nasies. Dat God homself sal toon aan jou, aan jou gesin, aan jou vriende, aan die universiteit, daar waar jy werk, daar waar jy studeer, dat God homself sal toon aan Bloemfontein, en Bloemfontein kan nie meer dieselfde wees. Hallo? Is julle nog hier? Wat was die herlewing in Ierland, wat die ons nie meer gedrink het nie, en toe wat? Hulle het nie meer gesuip nie, die ons het nie meer gesuip nie, en toe gebeur sekere goed nie meer nie. Maar dit was chaos met die besigheid, en dit was chaos met die klomp in institutions, want die herlewing het een krisis veroorzaak, en van die industrie. Hallo? Nou, dis tyd dat daar een krisis kom in die industrie. Hallo? Nie in die kerk nie. Nie in die kerk om te survive nie. Maar die ouwens wat die drugs en die drank en die dit en die dat en die en al die ander robbies voorsien, hulle moet in een krisis kom. Hallo? Is ons met mekaar? Die Heere gaan ons help. Amen. Hoekom ek dit gesê het, weet ek ook nie. Alright. Goed, glo dat God homself sal toon in sy ewige plan. Selfs aan mense wat nie na hom gevra het nie. Selfs na mense wat nie na hom gevra het nie. Amen. Ouens wat net traditioneel uitroep na God, waar is jou geloof? Gaan glo dat God homself sal wys. Nie eerstens glo dat hierdie ding gaan verander, glo dat daardie ding gaan verander. Ja, dis goed as jy jou en hy begeert is voor God neersit. Maar een ding wat jy weet, dat jy weet, is die wil van God, is God wil homself wys aan die nasies. God is langmoedig en wil hê dat elkeen tot redding moet kom, sê Petrus. Hallo? So my broer, my sis, bid in God se wil, asseblief man. Glo wat God glo. En wanneer jy die dinge begin glo wat jou pa glo, jou hemelse pa glo, gaan jy nog dinge begin reg verstaan. Maar begin om die dinge te glo waar jy weet jy in eenheid is in jou gebed met Vader. Nou ek het baie goed wat ek voor die Here wil bring, maar ek weet nie wat is sy wil nie. Ek weet nie wat is om hom in sy wil te bid nie. Begin met dit wat jy weet wat sy wil is. En begin so in die eenheid, jy begin die gebed so saam met God. So wat jy bid vir die nasies,
soos wat jy glo, soos wat jy die woord spreek, en jy glo God se perfekte plan gaan gebeur. God gaan homself wys aan die nasies, herlewing gaan kom, mense sal hoop vind. Bid dit wat die Here vir jou huwelik het, bid dit wat die Here vir jou en jou kinders het. Hallo, glo dit. Nummer 4, verklaar dat die kerk van God relevant sal wees. Op die regte plek, op die regte tyd, vir die regte rede. Kom ons sê, op die regte plek, regte tyd, vir die regte rede. Vertrou die Here so by Creario ook, jy weet. Hy ou wat sit en niks doen nie. Here, dat ek net, nee, nou nie rarig siek is om nie, nee. Regte tyd, regte plek, regte rede. Mag dit met jou so wees. Partykeer kan die vyand ook so, dat jy net op die plek is, jy staan in 'n versoeking, weet jy, net op die plek is daar 'n ander ou, precies op die tyd, vir die regte rede, en dit is om vir jou te organise dat 'n ou sigaret, of 'n ou ietsiekie, of 'n ou botteltjie, of iets gegee word. Regte plek is jy daar, vir dit wat die vyand beplan het, en skielik is net toevallig, is die ander ou wat ook 'n issue het met iemand, een issue het met die persoon, is net daar, man. Die hel is ook slim. Die hel kan ook organise. Die vyand kan ook organise, dat iemand op die regte plek, regte tyd, assigned by the devil to be in your life at that moment, op die oomblik wat jy moeg is, op die oomblik wat jy verstreed is, op die oomblik wat jy nie jou hart wil bewaar nie, op die oomblik wat dit nag is om jou. Die vyand is nie stupid nie, so hy kan ook organise. Hallo? Daarom sê hy waak en bid, daarom sê hy ons moet kyk, ons moet waakzaam wees, nee. So ek wil sê die eerste twee gaan staan, daar is een gebed in my, daar is een voorsiening in my, want ek gee in die fysische, ek gee in die gees, bid en voorsien, glo en verklaar. Dit wat jy glo, gaan jy verklaar, maar hoe meer jy dit verklaar, hoe meer gaan jy dit glo. Verklaar Godse plan oor jou leven, verklaar Godse plan oor jou gesin, verklaar Godse plan oor Bloemfontein, verklaar Godse plan oor die nasies, verklaar Godse plan oor jou toekoms, want hoe meer jy dit verklaar, hoe meer gaan jy dit glo, hoe meer gaan jy dit glo, hoe meer gaan jy dit verklaar. En dit word soos een sneeuwbal in duidelik die regte richting. Amen. Maar weet jy, as jy die gemors begin praat, en die gemors begin glo, jy begin glo hierdie ding, dan begin jy om praat, en dit word gif op gif op gif op gif, en hierdie man wat eendag, hy was so passievol saam met die Here, in 'n eenvoudige wandel met God, en jy kyk na hom 1 jaar later, dan kan jy nie glo, is dit dieselfde persoon. Wat het met daai ou gebeur? Want ek kies om sekere goed te begin glo, en ek begin dit praat, en eindelijk is dit soos 'n verklaring. Verklaring is, hy kry gesag. Hy kry gesag in my lewe. En dis nie, so in jou hart, ek verklaar dat ek reg is en hulle verkeerd is. Nee. Dis net, ek sit dit daar neer. Ek sit hom daar neer. Dit is wat ek glo. En dit is soos, 'n verklaring is, ek sê iets, maar dit het gesag. Dis 'n verklaring wat uitgereik is. Beteken, dis iets wat gesê is met gesag. En jy kan gesag gee aan jou gedagtes. Gesag gee aan die gedagtes rondom goeikies waarmee jy struggle. Waar jy op die ouend voel, ek is 'n mislukking, of waar jy kan voel, daai ou is 'n mislukking, of hierdie. En ek kan aan daai woorde, kan ek 'n gesag gee, dat dit verklarings word wat ek uitreik in my siel, tot my lewe. Of ek moet besluit, ek sit die goeikies net eerst daar neer, ek hoor die stemme, maar ek besluit, daar is een aan wie ek gesag gee, daar is een stem, daar is sekere gedagtes aan wie ek gaan gesag gee, en ander gedagtes, al wyk hulle nog nie, al sit ek met die versoeking, al sit ek met die vrees, al sit ek met negativiteit, al sit ek met goeikies wat nie wil werk in my lewe nie, kom ons begin net om te sê, ek gaan dit nie meer soveel gesag gee nie. Ek gaan dit nie meer soveel erkenning gee nie. Maar ek gaan die woord, al voel ek dit werk, soveel goeikies nog nie in my lewe nie. Ek gaan kies om
dat dit een verklaring wees wat ik uitreik teenoor die vijand. Een verklaring wat ik uitreik teenoor mijn vlees, teenoor die omstandighede. Ek maak dit een verklaring. Dit wil sê, ek gee dit gesag. Na een debat, na een groot discussion, na United Nations of wie ook al, of klomp in die parlement, na een groot debat, word een verklaring uitgereik. Hallo? Na die debat in jou kop, wat kan aanhou en aanhou en aanhou en aanhou en aanhou en aanhou. Wanneer reik jy 'n bietjie 'n verklaring uit teen die plan van die vijand? Wanneer reik jy 'n verklaring uit teen jou vlees, teen jou vrees, teen die minderwaardigheid, teen die seer, teen die mislukking? Wanneer is daai verklarings, is hulle al uitgereik of is dat nog steeds net 'n debat in die parlement van jou hart? Dit kan nie vir ewig 'n debat wees. Dit kan nie vir ewig 'n stryery in die parlement wees van jou hart nie. Ergens moet ek en jy begin verklarings uitreik, dat dit is nou wat ons sê. En so sal dit nou wees. En of daai goedjies nog teenwoordig is in my kop, of ek verklaar, dit is wat ek glo, and that's that. Amen. Mag dit so wees vir jou, mag dit so wees vir my. Kom ons sê, daar is een gebed in my hart. Daar is voorsiening in my. Daar is een geloof in my. Daar is verklarings in my. Ek het 'n paar verklarings uitgereik tot Bloemfontein, tot die nasies. Ek het 'n verklarings wat ek uitgereik, 'n verklaring uitgereik tot Oekraïne. Wat gaan gebeur en wat nie gaan gebeur. Ek het 'n verklaring wat ek uitreik tot my gesin. Ek het 'n verklaring tot my finansies. Ek het 'n verklaring tot my verhoudinge met ander. Ek het 'n verklaring hoe my hart nie net oorgetrap word, nie deur mense nie. Mense kan nie oor jou hart trap nie. Net jy, jou vlees en die vijand. Mense kan nie. Dis onmoontlik. Dis a joke in die hel, wat die duivels van mekaar vertel. Hulle dink dis ander mense. Hulle trap oor mekaar. Want tussen is dit die persoon wat het kan toelaat in die gees. Want iemand kan oor my kamptig trap. Maar wanneer ek sê, ek doen wat ek doen, tot eer van die Here, asof vir die Here, omdat ek vir hom lief is, en het ek glo, dit is Godse wil. Kan mense maar traps wat hulle wil. Dit is net al hoe meer een geleentheid om seker te maak, ek doen dit net vir die Here. Easy, set. Ja, nee, dit is baie keer makkelijk gesê. So die Here moet ons allemaal help. Maar kom ons glo, hy gaan ons help. Oké, reg my broer, dit wat jy glo, dit wat jy verklaar, mag het so wees. Nummer 5, fokus. Fokus, op wat gaan jy fokus? Verby jou eie lewensroutine. Want jy kan so vastgevang wees in jou routine, my broer, my sis, dat jy nie meer kan fokus nie. Jy het ons nogal genoeg gesien hierdie, as hulle praat van die slawe wat iets doen daar in Egypte, wat, dis ons hierdie ou, hy is nou onder die ding. Wat is die groot ding? Hy kan nie fokus nie. Hy doen nou maar net wat iemand anders te fokus en sê, dit is wat jy sal doen. Dit is wat jou vrees, dit is wat ek is jou vrees, en jou vrees sê vir jou, dis hoe jy sal optree. Ek is die welis, ek is die irritasie, ek is die rebellie, ek is die bitterheid, wees nou nie as mense toe nie, asseblief. Ek het een keer iets gesê, en ek besef, o gats, ek het dit vir iemand in die week gesê, en toe kyk ek na hulle, hulle het net al opgestaan in die kerk uit, halleluja, mag die Heer ons allemaal sien, ne? Maar in elk geval, so ek maak net so. Julle hoor wat ek sê? Oké, alle vrede. Goed. Om te sê ek op een stokkie. Alright. Fokus. My broer en my sis, so die vijand kan een fokus bring, en as hy kan so fokus, en vir jou vertel, en die wereld vertel, en jou omstandighede vertel, en jou finansies vertel vir jou wat gaan gebeur. Dis of jy wat so kyk, of hy. Of jy gaan so fokus in die naam van Jesus, of hy gaan so op jou fokus, en jy gaan so maak. Jy gaan in jou situasie maar deurgaan. Jy gaan maar deurgaan in jou situasie, want daar is nie een fokus in jou nie. Maar in jou is daar een fokus wat van God afkom. En as jy jou kop kan oplig, en kan kyk in die naam van Jesus, sal jy sien wat God sien. Sal jy sien, jy sal begin sien wat God sien.
Nee, dit is nie net automatisch. Maar jy sal begin sien wat God sien. Lig jou kop. Uit die frustratie, uit die bitterheid, uit die goed wat jy beleef. Lig jou kop. En vertrou God vir 'n focus. Help me to see what you see. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. Amen. Halleluja. Here, hoe kan ek vandag u lief hê? En jy lig jou kop en jy kyk en volgens jou in 'n situasie in hoe kan ek iemand vermoor? Maar dit was precies waar die Heilige Gees jou oë op gesit het. Nie die duivel. Jy weet, ek vra nou net die Here, hoe moet ek iemand lief hê? En dan kom die duivel, dan sit in my oë op hierdie ou wat ek wil vermoor. Dit was die Here. Wat vir jou wil wys, hoe moet jy onvoorwaardelik lief hê met 'n genade deur die bloed van Jesus en te kan kyk deur die bloed en te sien hoe op aarde, Here, kan u vir daardie persoon lief wees? Daai ons wat julle issue mee het, het julle al dit vir die Here gesê? Nee, jy het nie, want jy weet wat gaan die Here sê. So jy moet seker maak jy bid sekere goed nie, want jy issue het met iemand. So, laat ek net met dit sê. Julle, come on. Fokus. Daar's 'n fokus in jou. Jy het 'n fokus in jou, dat jy die kapasiteit het om te sien wat God sien. Jy kan sien wat jou pa sien. Jy kan sien wat jou hemelse pa sien. Jy kan sien wat Jesus sien. Jy kan na die wêreld, jou omstandighede kyk soos wat Jesus na dit kyk. Dit is klaar in jou. Dit is klaar in jou gees. Daar's 'n fantastiese fokus in jou. Daar's 'n insig. Dit beteken daar's 'n insig in jou dat jy as kind van God, die ou daar buite, hy het net 'n sig, hy het nie 'n insig nie. Nou insig wat hy kan kry is van die duivel. Maar jy het daar's 'n insig in jou gees omdat jy wederbaar is. Dat jy kan goed totaal anders te sien. Hoekom? Want jy's 'n kind van God. Amen. Jy vat dit. Sê vir jou buurman, ek het insig. En dit is nou nie 'n stokkie om te sê jy's reg en die ander een verkeerd nie. Okay? Alright. Goed. Dis fokus, verwag. Dis alles opdragte. Jy beter bid, jy beter voorsien, ouens, jy beter glo, jy beter verklaar, jy beter fokus en jy beter verwag. Verwag. Wat is die verwagting in jou? Soveel in die Bybel. Ou Testament, hulle het 'n verwagting gehad van die Messias wat kom. Maar hulle het daai verwagting nie gekoester. En die beloftes rondom die verwagting reg gebou nie. En toe hy kom, toe maak hulle hom dood. En sê hy is van die duivel. Hy is van die duivel beset, want hulle verwagting het hulle nie skoon gehou nie. Hulle het hulle verwagting nie gevul met die beloftes van God en seker gemaak dat hierdie verwagting van my groei in die regte rigting. Maar my verwagting kan groei in 'n rigting dat ek hierso op jou en staan, maar my verwagting moes daar gewees het, nou, en ek staan teenoor dit wat God vir my gehad het. En ek sê, maak dood. Kruisig hom. Fariseërs en skrifgeleerdes. Want daar was 'n sekere verwagting wat die Jode gehad het. So, verwagting kan baie gevaarlik wees. Wat verwag jy om môre te gebeur? Want môre kan jy kruisig dit wat God vir jou wil gee. Volgende jaar kan jy seker maak dat wat ook al van God af is, dat het sal nie in jou lewe werk nie, jy sal het uitjaag uit jou lewe uit, want jy het jou lewe so rondom jou verwagting, jy so klomp goed gebou. Ek kan 'n negativiteit, ek kan so negativiteit in my verwagting sit, dat ek versmoor my verwagting in die Here. En dan sê ek verwag niks, nee, jy het nog net so 'n verwagting, jy het net 'n verwagting dat niks gaan gebeur nie. Jy het altyd 'n verwagting. Daai hoeveelheid verwagting. Dit is net wat verwag jy? Ek verwag dat niks gaan gebeur nie. Sien jy? Sien jy? Ek het gesê dit gaan nie werk. Want jy het 'n fantastiese verwagting gehad dat niks gaan gebeur nie. Jy het die kapasiteit van 'n verwagting. Of jy dit nou sê jy het dit of nie het nie, jy het die kapasiteit vir 'n verwagting. Dit wil sê, dit is soos in
hoe kan ik het stellen? Het is zoals jij, you are pregnant in the womb. Of je dit nou wil weten of je dit nou niet wil weten, wat gaan je met dit doen? Niet dit is een wat in die womb is, niet maar. Jullie is met mij? Jij is verwachtend. Wat is dit nou wanneer een vrouw verwachtend is? Want jij kan het niet wegwens niet. Of sê, dit bestaan nie. So is dit my broer, my sis, ek en jy het so 'n geestelike baarmoeder. And we are pregnant with something. Hopefully that what is from God. Maar morgen gaan iets gebore word. Klaar. Volgende maand gaan iets gebore word. Oor 'n jaar gaan iets gebore word. Oor dit wat jy glo, dit wat jy gemediteer het, dit wat jy behou het, die gedagtes wat jy gekoester het, die negativiteit wat jy gebroei het, en volgens die negativiteit sal dit vir jou wees, volgens jou geloof, volgens wat jy gesê het, dood en lewe die mag van die tong, en jy sal die vrug daarvan eet, jy sal die vrug eet, van dit wat jy hier laat broei. Jy het die verwachting dat het nie sal uitwerk nie, alright, dis gevormd deur vrees, toe jy die eerste gedagtes begin kry, dat jy na die feite kyk in plaas van na die waarheid, en goedjies het begin groei in jou. Dit is dus, elkeen van hierdie goed man, kan ons een uur oor vat en net voor die Here bring, maar asseblief, wil jy nie elkeen van hierdie facette vat, ek glo, dis in hierdie tyd hierdie goed wat die Here vir jou wil deurgee, asseblief, werk, herkou hierdie goed, en praat met die Here daaroor, asseblief, verwag God sy hand gaan beweeg, op 'n bonatuurlike manier, verwag sy hand gaan beweeg op 'n bonatuurlike manier, ver bo alles wat jy kan bid of dink, amplify sy exceedingly, abundantly, above, all that you can think or pray, that's your God, that's what he can do, verwag dit, as jou 5 broodjies, 2 visies, verwag God gaan dit vermeerder, verwag God gaan dit vermeerder, genoeg getuienisse van daai, dit gaan gebeur en dit gaan weer gebeur, verwag wanneer jy jou mond oopmaak en jy bid, gaan daar impak wees, gaan dinge verander in die gees, jy maak jou mond oop en dinge gaan verander. Amen. Kom ons sê, ek het 'n verwagting in die Here. En weer eens, as jy nie weet waar om te begin nie, want daar is te veel goed wat jy mekaar is, begin by dit wat jy weet. Jy het 'n verwagting dat Jesus kom, Maranatha, Jesus kom weer. Bemoedig mekaar met daardie woorde, sê die apostels in die briewe vir die kerke. Bemoedig mekaar met daardie woorde, Jesus kom weer. We all agree on that point. En dan begin jy met daardie punt, wat jy, God, die woord, en jy weet as hy wil, jy begin van daardie punt. Ek het 'n verwagting, Jesus kom weer. Ek weet. En dan van daardie punt af, werk ek terug. Waar verwag ek dan Jesus môre? In my werk, in my verhouding, in hierdie situasie, in daardie situasie. Ek verwag God om daar te wees. En as ek dan bid, Here, in daardie situasie, Here, waar gaan U wees? Die Here gaan vir jou sê, ek gaan nie daar wees nie. Dan het jy nie 'n verwagting dat daardie ding gaan gebeur nie. Weet jy, hierdie goed gaan net crash. Verwag jy dit gaan crash? Jy gaan dit verwag omdat Jesus in die situasie gaan wees, nie? Nee, ek dink nie Jesus gaan in die crash wees nie. Ek kan nie sien hoe God in die crash is. So ek gaan nie verwag dat die ding gaan crash nie. Dat die goed gaan gebeur nie. Maar verwag Christus in elke situasie. Maar het begin by, glo jy, hy is jou koning, het jy hom aangeneem, volg jy hom, glo jy gaan hemel toe, dan het jy ons 'n verwagting dat Jesus kom. Ek vra jou, jy wat hier sit. En as jy dan 'n verwagting het dat Jesus gaan kom, en na die einde van die wêreld gaan nie wees Lucifer kom en destroy allemaal en vat allemaal hel toe, of jy disappear net in die lig, soos die Sadduseer sê. Dis die einde van die lewe en daar is nie 'n opstanding nie. You're gone. Maar as jy glo dat Jesus kom weer, dan werk dit uit in elke dag. Hoe gaan Jesus môre daar wees? Amen. Maak seker, suiwer jou verwagting in die Here. Want die duiwel
het dalk nie noodwendig geplan dat jy môre moet val nie. Maar weet jy, as jy sien, jy het een van 'n klomp issuekies, en jy naderhand begin, jy glo dat jy gaan val, dan kan die ou duiwel sê, ja, dis 'n goeie idee. kom ons stap met tot hierdie ou se idee. Jy weet, en maak seker dat hy val. Maar het was nie eens die duiwel se plan nie. Dit begin by 'n verwagting wat skeef getrek het. En toe dink die duiwel, dit is 'n goeie plan, wat Pietie het. Jy weet, kom ons help om dat dit gebeur. Wat hy môre val, in die rabbies. Suiwer jou verwagting in die Here. Begin met die punt wat jy weet, Jesus kom weer. En dan hoe kom hy in elke situasie in jou lewe. Amen. Dit was nommer 6, nommer 7. Bewaak, bewaak. Kom ons sê, ek bewaak. Alright. Meer as enig iets anders, dan moet jy jou hart bewaar. Jou hart bewaar. As ek vir jou gaan sê, meer as enig iets anderste, my broer, moet jy daai hoender bewaar. Vir wat? Om een van die rede is daai hoender vir my so ontsaglik kosbaar, dat ek sê, meer as enig iets anderste, wat ek wil hê, wat jy moet bewaar, is daar net een ding wat jy moet bewaar, en dit is, het jy die hoender. En, wat af en jy gaan dink, jy het nie, kon nie kloe hoe dit is en hoekom nie, maar daai hoender is vir hierdie ou so belangrik. Hallo? Jy kan geen rede sien hoekom nie. Jou hart is vir God so ontsaglik belangrik, dat hy jou hart wil hê en hy sy hart by jou hart wil sit. Pa tot kind, kind tot pa, die harte van die vaders by die kinders, kinders by die vaders. Jou hart is vir God so ontsaglik belangrik, dat hy sê, meer as enigiets anders, bewaar jou hart. Amen. Want jou hart, kom ons sê, my hart is kosbaar vir God. Daarom sal ek hom bewaar. Hoekom? Want jou vader vra dit. Jou vader vra dit. Dit is vir hom kosbaar. Iets, as jy vir iemand lief is, en jy het respect vir hom, en hy vra, bewaar vir my hierdie ding, dan gaan jy dit doen, hoekom? Omdat hy dit van jou vra, omdat jy vir hom lief is, omdat hy dit graag wil hê. Amen, mag die Here jou help, mag die Here my help. Dan sê, bewaak, jou hart, halleluja, en ons bid het so, in die nasies, wat ek verlede week ook gesê het, die week daarvoor, ons bid het ook so, dat die kerk sy hart bewaar, as ek sien hoeveel ouwens, dit is een geleentheid van miljoene, op miljoene, op miljoene, om offense te vat, om bitterheid te hê, om onvergevensheid, gesindheid te hê, om wraak te wil vat, om haat te hê, dat is so die geleentheid, vir demoniese vestings, om gevestig te word, uit die helheid, in nasies, en in generaties, vir die pa en die ma, met die seun wat moet gaan sterf in Oekraïne, Ek roer om, want dit is wat gebeur. Die pa en ma wat hulle harte moet bewaar, wat hulle harte moet bewaar, het sy teen hulle leier, of teen wie, the battle is in the spirit. En daar is miljoene wat gewen word vir die hel, in hierdie situasie. Of, die kerk is wakker, en weet wat om te bid. Here, gee perspektief, asseblief. Here, dat hulle harte bewaar kan word. Al verstaan ons nie, al verstaan die koppe nie. Laat die hart, dat ek nie my hart sit net in dit wat ek verstaan nie. Ek verstaan nie hoekom daar die issues is nie. Ek verstaan nie hoekom goeikies nie in die gesin lekker werk nie. Maar ek sit my hart by God. Ek kies om my hart by God te sit. Al sê my verstand vir my, hoe kan jy dink dat dit die moeite werd is om dit te doen? Ag, is jylle met my? As ek en jy so makkelijk met die ou dingetjie ons hart kan hier links gooi of rechts gooi, dink maar net vir 'n oomblik aan wat gaan die ons in so'n oorlog deur. Dink maar aan wat gaan die 5 miljoen wat besig is om te sterf sonder kos in Ethiopië. Dink maar net, wat gaan hulle aan as hulle die Here gedien het? En hulle het nie iets verkeerd gedoen nie. Hulle het gestaan teen die sonde. Hoe moet hulle die Here interpreteer? God van liefde.
Dit is net Godse genade wat ek kan doen. Mag Godse genade oor ons wees. My broer, my sis, amen. Het maak nie saak wat nie, Here, ek sal u loof. Maak nie saak wat nie, ek sal u eer. Maak nie saak of ek verstaan of nie, ek sal u volg. Laat het so wees. Jy het daar die kapasiteit. Jy het een hart in jou. Kom ons sê, ek het een hart in my. Daar is een gebed in my broer, daar is voorsiening in my, daar is een geloof in my, daar is verklarings in my uit die hemel uit, daar is een focus wat vanaf God kom, hier binnen, daar is een verwachting in my wat van God afkom, daar is een hart in my wat bewaar moet word, daar is een hart in my wat kostbaar is vir God. Amen. Nummer 8, behou jou loyaliteit en getrouheid tot God. Laat het skoon en rein wees. Behou jou loyaliteit en getrouheid tot God. Want ek sê, daar is een loyaliteit in jou. Daar is een getrouheid in jou. Al kan die vijand vir jou sê, ja, maar wat nou van dit wat, ja, kyk wat gebeur hier, kyk wat gebeur daar in my lewe. Kyk, na dit wat mooi is, begin daar. Begin met die stuk loyaliteit, wat reg is in jou lewe. Ek praat nie van hy is perfect nie. Maar omdat hy nie perfect is, nie gooi hom nie weg nie. Maar begin met daardie facette wat jy loyaal is aan jou God. En behou dit en werk met dit. Werk met dit wat goud is in jou. Werk met dit wat mooi is in jou. Want in jou is die mooi, want God is in jou. In jou is die hoop vir die nasies. Amen. Oké, dit is nummer 8. Nummer 9. Bly in Godse teenwoordigheid as jou ewige woning. Bly, bly, bly. Ouwens, beteken om te bly, is nogal een ding. Woe! As jy ruimere het, of as jy goeikies wil doen, en jy moet bly, of jy moet wacht of jy moet bly, dan wil jy betek ons om uitfreek. Ek weet nie of iemand al nou toe gegaan het en een versie opgesê het vir so 3 ure of 4 ure. Nog nie iemand nie. So my 10.000 rand is toe nou veilig. Oké. If you snooze, you lose. Oké. So, wat gaan ek nou met die 10.000 doen? Stress daar oor. Oekraïne. Oké. Okay. Behou jou loyaliteit en jou getrouheid voor God. Amen. Is julle met my? Laat het skoon en rein wees, my broer. Laat het skoon en rein wees. Want wanneer die gif, begin nie wanneer ek opstaan en loop nie. Die gif is daar waar jy nog sit en jy het nog nie iets gedoen nie. Die sonde lê en loer om die deur. Die sonde, hy waag daar vir jou. En jy, voordat jy opstaan, gaan jy sekere keuses maak, en wanneer jy daar kom, ga jy deurloop. Vandag, as jy sy stem hoor, wat gaan jy doen? Vandag, sê die skrif, vandag, wat ons het verlede week daar oor gepraat, vandag, as jy die stem van God hoor, verhard jy nie, jy harte soos in die dag nie, veroudering nie. Vandag, as jylle die vijandse stem hoor, gee nie jylle harte vir hom nie. Hou jou loyaliteit reg voor God. Die grootste fight met die vijand is daar waar jy sit. Is daar waar jy sit. Hoe sê jylle, ledigheid is die duivels oorkussing. Salomo is hoe gesê. Maar baie wat die selfde strekking het, nee. Oké, so, is jylle met my? Hallo? So, los die ledigheid, maar wanneer jy sit, is gevaarlik om te wacht, is gevaarlik om te sit, is gevaarlik om te bly. Wat beteken, dan kan daar een klomp goedjies uit manifesteer, maar dan laat die goed gaan en bly jy saam met God, bly saam met God. Maar baie keer, wanneer die Heere iemand wil vorm en hy wil om kracht te gebruik, dan laat hy hom bly, hy laat hom bly, hy laat hom sit by hom, hy laat by hom, daar was een ou, hy is, oor die 28 instrumente wat hy professioneel speel, hy het by Rema en toe by klomp aan die kerke wat hy groot impak gehad het, musikaal, kleding ou en in Agape, so hoor ek hier voor my tyd, Trevor Samson, is die ouste naam, en toe hy by Doom van Mater, Doom, my pastor, die tyd, het hy gesê, hy kom vir 6 maande, maar hierdie ou is meester in, en hy kan praat, en hy het gesê, ek sal afspraak met jou hee, 1 keer een week, vir 1 maand of 2, en dan,
Dan roep hy die ouwe, die met hom afspraak, en sê, sit in die hoekie, en bly stil. Vir julle hier. Doom gaan aan met sy werk. Hy sê vir hom, sit daar so in die hoekie, en bly stil. Hy sê, gedoog, hy word mal. Want met alles wat in hierdie ou is, en al sy talente, en alles, al sy skills, al sy als, en nou het hy hierdie geleentheid, saam met Doom, en wat hy nou kan lekker haar goeie meeting en visie en goed kan vloei, en hy moet gaan stilsit vir een uur, in die hoekie. Nou nie in die hoekie, hoekie nie, maar, is julle met my? Ach, my broer, my sis, mag die Heere jou help, die kapasiteit gee om te bly, om te bly in sy woord, bly in sy liefde, bly in sy vrede, bly in genade. Jy kom in die situasie, en jy weet, ek wil hierdie David, ek wil hom pot, man. Bly in jou issue, bly in jou bitterheid, bly in jou seer, bly in die rabbies wat jy glo, of bly in die woord. Hallo, jy is nie perfect in die plek waar jy bly nie. Nee, ek en jy gaan altyd nog fout hê. Goeitjies loop nie altyd reg nie. Maar bly, bly, bly in jou huwelik, bly in jou gesin, bly in jou verhoudinge. Is julle met my? Maar ek kan nie in my familie of geestelike familie of die ouens te veel mentaliteit gehad van dis restaurante. Ek eet 'n bietjie hier en as die kos nou nie meer lekker is nie, eet ek nou weer daar. As die kos nie lekker is nie, dan ek is nou moeg vir McDonald's. Oh, dis 'n Alfa Rabbies. In hierdie sien hulle met gezonde kos, ne? Nou, al wat ek met hy sê, nou, ek moet ophou, al wat ek met hy sê, is, bly met wat die Heere vir jou het. Ok, jy is ons met mekaar. Ek gaan dit nog doen, as julle dit nie gaan doen, dan gaan ek dit een nacht doen. As ek sien, hier is baie mense in die kerk, dan gaan ek een versie vat, en ek gaan hom lees, 1000 keer. Is dit reg? Ja, sê. En dan skryf jy nie die versie neer, jy skryf wat gebeur in jou. Dan skryf jy neer alles wat nou besig is om te wyk, en alles wat nou besig is om gevestig te word in jou. Daai lysies gaan daar wees. By my was die lysie van die wyk baie langer as dit wat gevestig word. Maar die Here sal dit doen. Amen. Bly. Sê vir jou buurman, bly. Alright. Maak jou woning by God. Amen, na sy man. Alright, 10, ons het, daar is nie 12, nie, 10. Nummer 10, vestig. As jy bly, vestig jy waarheid. Vestig die waarheid. Bly in sy teenwoordigheid en vestig die waarheid, deur jou, om jou, waar jy ook al gaan. In dit wat jy doen, in dit wat jy sê, bring dit wat solid is, dit wat stabiliteit is, bring vestig die waarheid. Maar my broer, as jy bly by verwerping, gaan jy verwerping vestig. En jy gaan lyk soos 'n verwerping, jy gaan praat soos 'n verwerping, jou oë gaan vol verwerping wees, jou verhoudinge, jy gaan wag wanneer die persoon jou moet los. Jy gaan perform om seker te maak niemand los jou nie. Jy gaan 'n vrees vir verwerping hê, want jy vestig verwerping in jou. Want jy het eerstens gekies om te bly by die verwerping. Kom uit die verwerping, uit na die waarheid, dat God jou, die waarheid jou vry maak van die verwerping, en dan bly jy na die waarheid, en waarheid word gevestig. Maar dit waarin jy bly, dit gaan gevestig word in jou. Dis nie net jy bly op 'n plek. Iets gaan werk, daar waar jy staan, iets werk. Iets word gevestig daar waar jy staan. Staan in jou eie opinie, hoogmoed sal gevestig word. Jy dink, jy staan maar nie daar. Die duivel werk. Hy vestig die rabbies. Maar weet jy, staan in die woord, dan God werk. God gaan nie net staan nie by jou nie. Hy gaan jou vestig in die waarheid, wanneer jy op die woord staan. Jy kom staan op die woord, ek kies om die woord te glo, ek kies om, en ek spreek die woord, en die Heilige Gees vestig daar die waarheid in my. Dat morgen oor en morgen, as die duivel vir my klomp rabbies wil vertel, herinner God my aan die waarheid, want hy is gevestig in my. Hy is gevestig in my. Hallo, is jy met my?
Jy het nie die slaap al gevestig nie, nee. Dankie. Maar uit nummer 11. Vestig die waarheid. Nummer 11, eindelijk die laatste een, wees sensitief. Wees sensitief vir die Heilige Gees. Om enige tyd opgeroep te word, die Heilige Gees. Aan die einde van die briewe, daai wat ons gepraat het, die briewe wat as 'n fondasie dien, vir wat in die eindtyd gaan gebeur, die wat, ek het verlede week se preek nie opgesit nie, op die huisgroepie, ons sal het net nou doen, nee. Verlede week se preek, maak seker dat julle dit vat en deel maak van julle. Die laaste facet wat God dan vir die elke kerk sê, wie oor het om te hoor, laat hom hoor wat die Gees aan die gemeente sê. Wees sensitief. Aan die einde van die dag, al hierdie goed met julle doen, al hierdie goed is reg, al hierdie goed met julle verander, al hierdie goed is great, al hierdie beloftes wat ek julle gee, vat het, maar, bly sensitief vir my Gees. Nadat jy alles gedoen het, en jy kom by môre, bly sensitief in die Gees. Ouens, die grootste krisis, die grootste robbies wat ons moes uitleer, nee, wat die Bybel ook van praat met Israel, wanneer dit begin goed gaan het, dan wyk die sensitiviteit. Voordat die compromise kom, wyk die sensitiviteit. Want voordat jy begin compromise en terugsit, is die Gees daar om vir jou te sê, nee, kom ons vat tyd met die woord, of kom ons gaan doen eerder dit, of kom ons spandeer hierdie tyd, kom ons gaan doen fotografie, kom ons gaan geniet dit eerder daar, en doen dit. Voordat jy kompromeer, is die stem van die Heilige Gees daar, want God is getrou. Hy wil nie hê jy moet struikel. Hallo? So wat is dan hy bruggie? Wees sensitief vir my Gees. Wie oor het om te hoor, laat hom hoor wat die Gees in die gemeente sê. Bly sensitief. Vir alles het met jou goed gaan, vir alles die sukses daar is. Ons met mekaar. Laaste een. Hoe jy omgesit? Wandel met God, werk met God, werk vir God. Daar sê. Eerstens, wandel met God. Dit is, jy het 'n verhouding in daar waar jy loop. Loop jy saam met hom. Dit is nie verhouding met God, wanneer ek stil sit in die kerk, probeer heilig lyk, en wanneer ek tyd met die Here het in die woord, tyd in gebed, yes, absoluut. Maar daar, dit moet uitwerk in my wandel, in hoe ek loop, en waar ek loop, en op watter manier ek loop. Jou loop saam met die Here, jou wandel saam met God. Dit is 'n aktiewe verhouding wat werk. Dit werk om 'n verhouding met God te hê. Dit beteken wandel. Dit werk. Vir baie ouens sê, dit werk nie. Of ek nou Bybel lees of nie Bybel lees nie, dinge gaan in elk geval nie verander nie. Of ek nou kerk toe gaan of nie kerk toe gaan nie, dit gaan in elk geval nie verander nie. Oké, dis reg. Jy wandel met jou negativiteit nie, jy wandel met depressie, of jy wandel met wat ook al Arabies is. Maar ergens, wanneer jy met God begin wandel, beteken het, dit werk om 'n verhouding met God te hê. Dit werk. Die woord werk, bid werk, glo werk. God lief is, en sy liefde vat, dit werk. Dit werk in my lewe. Dit is die wandel. Dan werk met God, werk vir God. Baie ons sê, moet nie vir die Here werk, jy moet met hom werk nie. Dit is nie waar nie. Dit is al twee. Werk met God. Ons gaan tot in alle ewigheid saam met God regeer as konings en priesters. As konings en priesters gaan ons tot in ewigheid saam met God regeer. As konings regeer ons saam met God. So as konings werk jy met God. Jy loop, werk met God met gesag. Jy kom met autoriteit môre in jou situasie in. Jy kom met autoriteit, want wat jy gaan doen, jy werk saam met die koning van alle konings. Jy het 'n mandaat, jy het 'n verklaring tot môre. Wat gaan gebeur en wat nie gaan gebeur nie, want God is saam met jou in het. Jy regeer saam met Christus. Ons is gesete saam met Christus in hemelse plekke. Ons regeer saam met hom. Jy werk saam met God. Jy werk vir God. Die skrif sê, doen alles asof vir, V-I-R, dit is vir mos, ne? Alles vir die Here. Dit is priester. Jy doen alles asof vir die Here.
Jy doen alles saam met hom as koning. Jy doen alles vir hom as priester. Want priester sê, wat ek doen dit vir my God. So het jy een meester, het jy een leier, het jy een pastoor, het jy iemand wat vieslik is. Ja, met jou. Jy doen dit nie vir hom, jy doen dit vir die Here. Is ons met mekaar. Is jy hier? So aan die einde van die dag, my broer, dit moet werk. Eerstens moet jou verhouding werk. En jou verhouding kan werk. Vat hier die beginsel asseblief, en dat die wereld sien, dit werk om God te dien. Dit kan werk, om vir Jesus te staan. Al lyk het asof die ons, weet, dit sien asof hulle nou klik het die klik, en hier val al die miljoen uit die hemel uit nie. Jy weet, en kyk net hoe great gaan het met al die christene. Dit gaan nie noodwendig altyd so great met die christene nie, maar toch, die verhouding wat hulle met God het, werk. Die vrede werk, die liefde werk, die manier hoe hulle self gee, werk. Mag God het vir jou die kapasiteit gee, dat jy verstaan, dat mense dit oor jou kan sê, dat hulle so na jou leven kyk, en sê, Christenskap werk. Dit werk om Here te dien. En dan tweedens, asseblief my broer, gaan saam met God in, as koning, morgen, en gaan vir, en gaan doen alles vir die Here morgen, as priester. Dankie Hemel Vader, dat U 'n fantastiese God is. Ach Here, en vir die ontzaglike voorreg, dat die hoop vir die wereld in ons woon. Jesus Christus, ons ewige hoop, U woon in ons. U woon in ons. Maar help ons om dit te sien, en dat omdat U die ewige hoop in ons is, daarom het ons 'n gebed, en ek bid dat elkeen daai gebed sal hoor, wat in hulle geplaas is. Dat hulle sal sien die voorsiening wat U in hulle hand gegee het, die geloof wat in hulle is, die verklarings wat elkeen moet uitreik wat hier so is vanmorgen, 'n insig, 'n fokus wat van U afkom, 'n verwagting om U te sien elke dag, want U wil daar wees in ons wee, in ons lewens, Here. O Here, gee ons die kapasiteit om ons harte te bewaak, omdat ons harte vir U kostbaar is. Help ons om ons loyaliteit en getrouheid tot U te behou, dit wat mooi is, Here, en nie dit weg te gooi wanneer ons depressief dalk voel, of wanneer ons moedeloos voel, of frustreerd is nie, Here. Vergewe ons, Here. Help ons om te bly in die teenwoordigheid, te weet, maar ons behoort aan U, U is ons pa, U is ons vader, ons bly by U. Here, en dankie dat ons kan vestig en gevestig word in U waarheid. Here, daar waar enige een nalkie wat vanmorgen hier sit en is gevestig in negativiteit of depressie of in wat ook al, of in versoekinge, of in, maar net aankarring, Here, gevestig om net aan te karring. Here, ons breek vanmorgen daar die aankarringheid, dat ons maar net sal aankarring en ons is mooi wanneer hulle allemaal mooi is met ons, ons is lelik wanneer allemaal lelik is met ons. Here, vergewe ons vir daai goed, ons gaan nie net meer aankarring nie, maar ons wil gevestig word in U waarheid, en ons gee ons self vanmorgen as 'n groep, om gevestig te word in U waarheid, Here. Ons kies om lief te wees vir die waarheid, Here. Dankie daarvoor, Vader, dat ons wandel saam met U kan werk, dat het kan werk. Dankie vir daardie voorreg, dat U ons daarmee help, en dat ons wat ons gaan doen, ons wil het met U doen, Here. As konings, wil ons saam met die koning van alle konings, wil ons werk. En as priesters, wil ons tot in alle ewigheid, elke geleentheid gebruik, om dit vir U te doen. Here, wanneer ons voel, ons wil dit nou nie doen nie, want ons is vies. Dat ons dit sal doen, omdat ons vir U lief is, Here. Omdat ons 'n priester is, in U teenwoordigheid. Dat ons daar die voorreg sal vat, om wat ons ook al doen, alles te doen in die naam van die Here, tot eer en verheerliking van U naam. Help ons daarmee, Here. Help ons om dit te sien, Here. Ons loof U daarvoor, Vader, dat dit 'n realiteit kan wees vir elke boetie, vir elke sissie in hierdie plek. In Jesus naam. Amen.